Ngabe sewusopha itiye manje ukuphuza itiye ngiyalazi. Okunohlala encane ngishaya. La, yo, baqhuba iy'gubhu mfana. Baqhuba isigubhu la ey'hlelo. Goeiemôre almal. Ons as julle nou sien ek het so 'n lawwe hoedjie op. Dit is nou die personeel wat nou vir my gesê het kom ons maak 'n bietjie 'n videoklip oor die bazaar wat voor lê. En nou ja, nou kan julle sien hoe lyk ek daarom as ek nou so 'n bietjie in 'n bazaar by is. Dis 27 Julie is ons bazaar. En hoekom verfilm ons nou dit binne in hierdie rekonstruksie en herstelwerk wat in hierdie kerk gedoen word? Dit is so groot opgewondenheid en dit is so groot voorreg. Dis julle sin. En ons wil hê die dag as dit alles klaar is en julle hier gaan instap waar julle nou al hierdie bedrywighede sien, is dat julle geweldig, geweldig trots en opgewonde gaan wees. Maar dat ons ook vir die Here gaan dankie sê, want vir jare kon dit nooit ooit gedoen geword het nie. En ons is nou maar die generasie wat dit moet doen en dit is vir ons 'n groot, groot voorreg. Maar om al hierdie dinge te kan sien, kos en te kan hê, kos natuurlik 'n klomp geld. En daarom wil ons hierdie jare met die bazaar inklim. Ons wil inklim en ons wil 'n groot, groot, groot gat wil ons weer toemaak met dit. En daarom nooi ek vir julle uit. Kom ons begin lekker in hierdie ritme en gees van die bazaar inkom. En ons maak 'n bazaar wat iets uit 'n ander wêreld uit gaan wees. En ons is so dankbaar oor elkeen van julle. Nou, daar is blykbaar 'n ding wat gesê is, as ons 'n sekere teiken gaan bereik, dan word my hare afgeskeer voor die gemeente op 'n Sondagoggend. Nou ja, ek is tot bereid om dit te doen. Maar wat ek net vir julle wil sê is, kom ons begin by die datum, 27 Julie, julle knoop vir hom vas, 27 Julie. En om nou te begin, ons begin nou al werk aan hierdie bazaar, ons los dit nie vir 'n week voor die tyd nie. Julle sal sien van Sondag af, gaan daar lyste uitkom waar ons helpers benodig. Jy kan na die lyste toe gaan, dit gaan daar wees waar ons heerlike koffie drink en daar gaan 'n pen of 'n potlood wees en jy sal sien, dis die vleistafel of dit is pannekoeke of is vetkoeke of is jaffels en dan skryf jy jou naam daarin met 'n telefoonnommer sodat jy op 'n groepie kan kom sodat ons kan begin om al hierdie verskillende tafels en goed in plek te kry. Nou ons twee hoofkoördineerders hierdie jaar by die bazaar is oom Sarel en ook Melinda by die van die vrouediens se kant af. Ek is hier tussenin. Ek is hier op die kantlyn en ek hou maar van die bemarking wat ek doen en hulle het my gevra om bietjie by die bemarking betrokke te raak. Ons wil nou al hê, jy moet wit olifante, julle ek ken grys olifante, ek ken olifante wat half swarterig is en so aan, maar ek het 'n wit olifant, weet ek is oralste, hy is daar binne in jou huis. Begin vir ons wit olifant, sulke al die goedjies wat daar rond lê, goed wat verkoop kan word, nê, goed wat nog mooi heel is, is 'n kersblaker en is 'n ornamentjie en 'n glas en 'n pot en 'n dit en daai goed wat jy nou nie meer wil hê nie, begin dit vir ons bymekaar maak, begin dit vir ons bring. Die ouens nodig nogal baie goed by die wit olifant tafel. Dan gaan jy ook hierdie jaar 'n stalletjie kan hê. Jy het dalk 'n stokperdjie, jy het dalk iets wat jy wil kom verkoop. Maak seker dat jy betyds 'n stalletjie kry, maar jy het miskien ook 'n besigheid wat jy wil kom bemark en jy mag selfs die stalletjies gebruik daarvoor. Dan as ek ietsie kan bemark van my kant af, is ons gaan 'n chipmasjien kry. En dit is die eerste keer dat ons gaan chips koop. So as jy nou jou hamburger of jou worsbroodjie eet, gaan daar vir jou heerlike French fries wees. Chip en dip. Ek kort nogal 'n span. As jy daarvan hou om aardappels te skil en om chips te maak, ons daar's redelik baie voorbereiding wat ingaan. Dis 'n nuwe iets wat bykom by die bazaar en ek het nog niemand daar om my te help nie. Dan twee goed wat nou nog oorbly, kontant bydraes. Sal julle sien en ons gaan dit op die afkondiging sit. Mag jy jou kontant bydra as volg beskryf. Dis vir die bazaar, maar dis ook vir die vleis. Of dit is vir pannekoeke of is vir vetkoeke, wat ook al. Jy moet asseblief mooi spesifiseer waar wil jy graag hê moet hierdie kontant bydra aangewend word. En dan heel laaste, ons soek asseblief uit die gemeente uit vrieskaste. As jy dalk iewers 'n vrieskas het wat net staan en staan en staan, bring dit hiernatoe. Ons het regtig hierdie jaar nogal baie vriesgeriewe nodig. En nou het ek genoeg gepraat. Julle moet 'n heerlike naweek hê. Ek sien uit daarna. En ons kom in die gees van die bazaar. Dit gaan iets ongeloofliks wonderlik wees hierdie jaar. En duisend dankies vir elkeen van julle, van oud tot jong, tot die kinders. Julle word so wonderlik gewaardeer hier by ons. Cheers. Mooi loop. Sien julle dan.